Wees jouself. Eksodus 3 vers 11 sê: Moses het egter vir God gesê: Wie is ek dat ek na die Farao kan gaan en dat ek die Israeliete uit Egipte kan lei? Ons is elkeen op 'n unieke wyse gemaak. Daarom het ons elkeen ook 'n unieke ontwikkelingspotensiaal. Ons skepingsdoel is om daardie unieke menswees en potensiaal te ontdek en te ontwikkel. So word ons meer en meer wat God ons gemaak het om te wees, tot sy eer. Die volgende sal jou daarmee help. Eerstens, ken jouself. Verstaan wat jou waardes, prioriteite, persoonlikheid, passie en kragte is. Verstaan hoe jou unieke storie jou gevorm het tot die mens wat jy vandag is. Tweedens, aanvaar jouself dan radikaal. Moenie minderwaardig voel of iemand anders probeer wees nie. Aanvaar hoe die Here jou gemaak het en wees die beste weergawe daarvan met sy hulp. En derdens, word meer jouself. Groei doelbewus in God se bloudruk vir jou, in jou unieke waardes, jou persoonlikheid, jou kragte. Wees verseker, dit is God se wil vir jou, om in hom te ontplooi en te groei en jou God-gegewe potensiaal te bereik. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ja, wie is ek? Help my om soos Moses met U in gesprek te gaan oor wie ek is en wat ek kan doen. Help my om myself in U te ontdek as iemand wat ryk is aan talente, vermoëns en gawes. Iemand wat gevorm is om 'n waardevolle bydrae te lewer. Laat ek daardie skepingsdoel vind, soos Moses syne gevind het. Amen. Die Here seën jou.